Op 'n onlangse Sorghum Boeredag naby Settlers in Limpopo het produsente, bedryfsorganisasies, saadmaatskappye en Landbouskrywers SA byeengekom om die waarde van sorghum te vier. Sorghumboer Floris Booysen het met ons gesels oor die uitdagings en potensiaal van sorghum. Ek is 'n ou produsent van sorghum en ons kom daar al saam met die bemarking wat vir ons 'n probleem partykeer raak met wisselvallige pryse. Rondom dit wil ons graag 'n stabiele mark hê vir die verbruiker en die boer. As gevolg van 'n baie klein sorghummark in Suid-Afrika is dit 'n baie volatiele mark. Veral met ingevoerde sorghum wat ons plaaslike prys onder geweldige druk baie vinnig kan bring. En dit is hoekom ons nie so angstig is om te plant nie. Ons grootste risiko is prys, want hy kan van een jaar van bo af tot onder toe binne 'n paar weke kan dit val as gevolg van invoere. Dan die ander ding is wat ons ook sien in die bedryf is hy kompeteer met mieliepap. Ons sit met 'n BTW wat gehef word op die sorghumprodukte. Dit natuurlik skep ons 'n klaar 15% op die agtervoet teenoor ander kommoditeite. Die nuwe kultivars, ons sien daar is nuwe tegnologie wat nou inkom. Ons is baie opgewonde daaroor. Ek dink dit gaan vir die bedryf baie beteken. Veral met siekteweerstandigheid en dan ook onkruidbeheer. Ons sit in ons area met 'n rooiblomprobleem. In sekere jare is daar 'n groot probleem met rooiblom. So ons het vandag gesien hier is nuwe kultivars wat ons daai probleem kan aanspreek wat ons nie in die verlede kon aanspreek nie. Ja, ek dink die ander ding is ons het 'n kwela probleem, veral op die Springbokvlakte en in produserende gebiede. Daar van jaar tot jaar kom maar probleme met die bestryding daarvan as gevolg van administratiewe lompheid en probleme rondom die beskikbaarheid van om die goed te beheer. Dit word aangespreek. Ons is baie dankbaar vir mense soos Graan Suid-Afrika wat direk met die departement skakel en vir ons die probleme uitlig. Maar dit is 'n groot probleem. Die kwellas is regtig 'n baie groot probleem. Ons het 'n probleem gehad so 'n paar jaar terug oor die kommandowurms, die armyworm. Ons sien daar is 'n bietjie, ons het hom onder beheer. Ons het 'n goeie middels gekry wat hom kan beheer, so ek dink ons is reg op hom.